En so gesels ons verder oor Handelinge 8 hier in die koffiekuier. Baie hartlik welkom. Lekker om saam met julle te wees. Hetty, dis nou amptelik my laaste keer. Moenie sê nie, sal my baas sê. En dit is so lekker. Ek wil vir jou dankie sê. Vir jou en vir Neil en vir Henry vir 'n ongelooflike tyd wat ek saam met julle kon wees. Dit was my die hoogtepunt van my bediening. En ek bid julle regtig net alles seën toe. Ag, ons gaan jou weer vra. Ons gesels 'n bietjie oor Handelinge 8 nou 'n bietjie verder, hier vanaf vers 26 tot die einde, oor die Ethiopiër. Filippus en die Ethiopiër. Nou is baie interessant dat vers 26 begin met 'n engel van die Here het vir Filippus gesê, maak jou klaar en gaan teen die middag na die pad wat van Jerusalem af Gaza te loop. Dis 'n stilpad. Filippus het dit klaar gemaak en gegaan. Nou is interessant, ons moet nou net baie mooi hier lees, dat hierdie Ethiopiër van Jerusalem af op pad was. En julle sal net sien in die uitval nou verder aan, soos wat die gedeelte oopmaak, wat eintlik hier gesê word. So hy het hier in Jerusalem 'n blootstelling gehad aan die prediking, aan die woord, kom ons sê dit so. En dan kry Filippus hier die opdrag, gaan loop op pad. Nou, een van die dinge het, dink ek, wat in mense se gemoedere baie keer kom, dan sê jy vir jou, maar God het nog nooit met my gepraat nie. Nou is baie interessant dat hier gesê word, 'n engel van die Here het vir Filippus gesê. So, hoe lyk die engele in ons lewens? Wel, Engels direkte vertaling is boodskapper van die Here. So, dis enigiemand wat 'n boodskap van die Here bring. Met of sonder vlerk. Ek dink dis 'n ongelooflik belangrike ding om te verstaan. Dat ons, dink ek, het hierdie ding in ons koppe, as ons praat van die Here wat vir jou iets sê, dat dit hierdie stem uit die hoogte moet kom, of 'n dwarsklap hier teen jou oor wat vir jou sê, doen nou dit. Iets weirds wees. Iets weirds, iets bonatuurliks. Partykeer gebruik die Here God ook net mense wat vir jou iets sê. En hulle is ook engele. En hulle stuur jou nie noodwendig met 'n opdrag uit nie. Soms net 'n engel wat vir jou water gee as jy dors is. Of jou hand vashou as jy seer is. En ek dink die vreemde van hierdie teks is dat dit wat ons verlede week gedoen het is, daar is op die oomblik het Filippus 'n redelike bedrywige bediening in Samaria, en daar's dorpe en daar's mense, en mense kom tot bekering, en hulle het hierdie interaksie gehad met Simon, en nou stap hy na 'n stil pad, op pad na Gaza, grondpad, stofpad. So, ons dink altyd ons moet daar wees waar dit besig is, en wat mense is, en daar werk die Here. En nou, op 'n manier roep die Here om na niks toe nie. En ek dink dis daai kontras, dalk was Filippus ook net moeg en gevoel, maar die Here sê, vat 'n breek. Ja, want op hierdie stadium lyk dit amper asof Filippus die maak en breek van die evangelie is. Ja, nee, dis die spulpunt, en nou roep hom na 'n stil pad toe, na Gaza toe, en ek dink, die Here werk nie net in 'n groep mense nie. Die Here werk ook op stil paaie, op pad na Gaza toe, en ek dink dis daai, en ek meen hierdie verhaal in Handelinge is seker een van die mooiste sendingverhale wat 'n hele ding ontknoop in dit wat in Afrika, bo in Afrika gebeur. Ja, so 'n mens moet versigtig wees om altyd te dink daar waar die hype is, daar waar die meeste is, daar waar die beste klank is, die grootste band, dis daar gebeur die dinge. Hierdie teks wys vir ons
dit is nie noodwendig die waarheid nie. Nou, een van die dominees daar in Mosselbaai gemeente waar ek nou so 'n groepie bywoon, het altyd so 'n manier, as iemand nou iets mooi gesê, dan sê, julle, het julle gehoor wat het hy nou gesê het? Ek wil amper nou vir julle ook sê, julle, het julle nou gehoor wat het hy nou gesê het? One by one. Dis nie altyd hierdie groot hype nie. Dis nie altyd hierdie stadions vol mense nie. Dis soms in die eenvoudige handeling van iemand wat in die naam van die Here vir iemand anders omgee. En iemand anders se hand vat, iemand anders versterk. Sommer net omgee vir iemand anders. Kom sit by my op die wa. Ja, kom sit by my. Kom sit by my op die wa. En ek bedoel, dis wat die Ethiopiër dan vir hom sê. Nou is interessant, hierdie Ethiopiër, lyk dit vir my, het een van die goeters, een van die kommentare gesê, lyk dit vir my, Ethiopië was baie groter land as wat Ethiopië tans is, die Ethiopië waarna hulle hier verwys. En dit lyk vir my, dit was die land van die koningin van Skeba. Ja, ek het nogal gesien, hulle trek nogal die lyn tussen daai twee, dat daar iewers 'n definitiewe verbintenis was. Ja, en die kontras van hoe hierdie man tot bekering kom en sy eintlik maar net teruggaan en gaan doen wat sy in die keuse gedoen het. En om terug te kom na wat jy net gesê het oor hier wat Filippus half na 'n eensame pad gelei word. Dit is baie interessant daarop te let dat daar was 2 paaie tussen Jerusalem en Gaza. En hy kry die opdrag om na die stilpad te gaan. Nie besige pad waar daar 'n klomp mense is, wat mense kan sê, ja maar, jy moet beweeg, want die evangelie moet by almal uitkom nie. Soms moet jy die Here se stem ook mooi hoor, dat one is enough. Ja. Jy hoef nie. Ja, want ek baie maal vra, mense sal sê, maar maak ek 'n verskil? Hoe weet ek of ek 'n verskil maak? As jy vir een 'n verskil gemaak het, het jy 'n verskil gemaak. Dis genoeg. Nou is baie interessant, en jy het net ook so in die verbyloop daarvan verwys, oor die hele rol van Filippus. As jy nou in die vorige gedeelte waaroor ons laasweek gesels het gaan kyk, dan lyk dit vir asof Filippus is die spulpunt. Hy is die dinamiek van die verspreiding van die evangelie hier. En nou word Filippus so half en half deur die engel van die Here uit hierdie hype uitgehaal en op 'n eensame pad gesit. En die volgende, dan is Filippus weg. Ja. Dit is eintlik ongelooflik. Maar hierdie Ethiopiër, so dit lyk net vir ons dit word ook hier gesê, 'n baie hoë pos in hierdie hof van die Kandake beklee. So hy het na Jerusalem toe gegaan, en dis hoekom ek net vir gesê het, kyk na Jerusalem. Hy het na Jerusalem toe gegaan om te aanbid. En wanneer Filippus dan nou hier langs die wa stap, dan hoor hy hom uit Jesaja lees. En die skrifgedeelte waaroor hy dan spesifiek lees, is Jesaja 53. Hierdie gesprek wat kom, nou hier kom nou 'n interessante ding. Die Ethiopiër sê, Filippus kom en hy gebruik eintlik 'n vreeslike mooi ding. Hy sê, hy vra net, verstaan jy wat jy lees? Hy konfronteer hom nie met die evangelie asof hy nou die alfa en die omega is nie. Hy vra, verstaan jy wat jy lees? En dan sê die Ethiopiër vir hom, nee asseblief, kom sit hier by my op die wa en praat met my daaroor. En ek dink wat ons moet raak sien is, hy, daar vers 70, hy is 'n ontmande Ethiopiër, hy kon ook net tot op 'n sekere plek ingegaan het in die tempel. So hy het ook beperkte toegang gehad tot die ontsluiting van die teks in Jerusalem. So as Filippus by hom sit, dan hierdie ou wat nie mag gaan nie, wat nie mag hoor nie, sê Filippus, maar kom ek gee vir jou meer. Hier mag jy meer hoor. Daai
kringetjie wat om jou getrek is, wat sê jy mag nie behoort nie, jy is 'n Ethiopiër, jy is ontman, wat jou uithou, sê Filippus, maar ek klim saam met jou op die wa en ek kan hierdie teks oopbreek. En ek dink partymal daai goed wat mense afskerm en sê, maar jy mag nie hoor, jy mag nie inkom nie, jy sê dit nie. Die evangelie is veronderstel om daai grense af te breek. Nou, indien jy nog sit en wonder, maar hoekom het jy nou daarby uit dat hy nou nie oral mag gekom het nie? Die sleutel hier is, hy sê, hy het die pos beklee aan die hof van die Kandake. En hierdie Kandake was eintlik 'n titel vir sekere vroulike hooggeplaastes, royalty, in Ethiopië gewees. So, en dis hoekom hy ook nie in hierdie verhaal vol man is nie. Sodat hy nie moeilikheid daar kan maak nie. Ja, hy's veilig. Ja, hy's veilig. Of so veilig as wat hy kan wees. Nou, Hy het wel ook net, skus voor jy aangaan, hierdie ou het, iewers omdat hy 'n baie hoë pos bekleed, het hy op 'n manier finansies gehad, geld gehad, hy sit uit sy eie wa, en hy het 'n boekrol, iets wat mense nie sommer besit het nie. So die feit dat hy met 'n boekrol kan rondry, sê dat hierdie ou, ek dink, dit is net vir my belangrik partymal om uit te wys, dat daar ryk mense in die kerk was, wat gehoor het en wat deel van God se kinders was. Partymal is dit so half, dit is altyd, as kind het ek altyd gedink, alle ryk mense is sleg. Maar ek meen, hierdie ou het geld, die barmhartige Samaritaan het geld gehad, Abraham het geweldig baie geld gehad. So dit is nie asof ryk mense uitgesluit word nie, is wat jy daarmee doen en hoe jou hart lyk. En daarbij aan te sluit, hy was nou ryk in 'n gesagsvolle persoon, lyk dit vir ons. Ja. En tog het hy soos almal maar net 'n behoefte om te verstaan. Ja, om raak gesien te Om word. raak gesien te word, om te kan verstaan wat hy lees. Ja. Want dis 'n moeilike gedeelte hierdie, wat hy hier in Jesaja lees, want daar's verskillende interpretasies. Ek bedoel, daar's baie van die Jode, van die Israeliete, wat sê dat hierdie gedeelte eintlik van toepassing is op hulle. Dat hulle die skaap is wat gelei word om geslag te word, en 'n lam wat stil is, geskeer word, en hy kan nie sy mond oopmaak nie. Daar word nooit reggende geskied nie, en altyd goed. Maar dit lyk vir ons wat nou vanuit 'n Nuwe Testamentiese oogpunt hierna kyk, as dat dit hier na Christus verwys word. En ek dink die gesprek sou waarskynlik aanvanklik moeiliker gewees het vir hom om te verstaan, omdat hy nie toegang tot die volle ding gehad het nie. Ja. Van die evangelie bediening gehad het nie. En hy het 10 teen 1 lang reis onderneem, dis ver, om te gaan offer in die tempel, om sy deel te bring, sodat hy gered kan word. En Filippus se gesprek moes, ek meen, mense raai nou, maar iets gegaan het rondom, maar hierdie offer is gebring, jy hoef nooit weer terug te kom Jerusalem toe, om hierdie offer te bring nie, want daar's iets anders in plek, want dit is waarmee jy besig is, hierdie lam, hierdie lyding, wat ons nou mos nou in lydingstyd net soveel beter hoor. En ek dink die wonderlike is daarvan dat hierdie ou regtig 'n behoefte gehad om te verstaan. En dat toe Filippus dit vir hom uitlê, was hy so aangegryp daaroor, dat hulle by 'n plek met water verbykom, toe sê hy maar, en dan gebruik hy ook die interessante woorde, om terug te kom na jou gesprek net oor, hy was uitgesluit, hy was nie volledig deel nie. Dan vra hy hierdie interessante woorde, wat verhinder dat ek gedoop word? Om eintlik daar te sê, am I enough? Ja, is emosioneel. Kan ek gedoop word ook? Mag ek? Mag ek? En dan gaan hulle die water in, Filippus het hom gedoop. En dan, vers 39, toe hulle uit die water uitkom, het die Gees van die Here vir Filippus weggeneem. Iemand vra my nou dag, oor gawes, oor hoe werk gawes. Toe ek gesê, een van die goed wat ek lees in die Bybel, verstaan in die Bybel oor gawes, is dat dit deur die Here gegee word, vir die doel, waarvoor hy dit gee, vir so lank soos wat hy dit gee. En
dis wat hier gebeur. Filippus wat in die vorige gedeelte half en half die maak en breek van die evangelieverkondiging is, word nou rangeer na 'n stilpad toe en die volgende is weg. Het Filippus iets verkeerd gedoen? Waarskynlik nie. Sy taak was klaar. Dis klaar. En ek dink dit is belangrik het dat ons moet verstaan dat die evangelieverkondiging, en hoe moeilik dit ook al is om dit te verstaan, die wêreldse redding is nie van ons sukses afhanklik nie. Nee, en ook nie voor aanhoudende, ja, partymal dink ons moet alles laat gebeur. Alles hang van my af. Alles hang nie van Filippus af nie. Hy was daar op die regte plek, op die regte tyd. Hy het gedoen wat hy moes doen, en God vat dit vorentoe. Daar, ek moet in vers 39 sê, daar is jubelende vreugde. Daar gaan hy Afrika toe, wat in hulle koppe die uithoeke van die wêreld is. Dis so ver soos wat jy kan gaan. En God laat dit gebeur. Ek dink partymal is ons baie voor op die wa om te dink, as ek het vertel het, moet ek het laat groei, moet ek het versorg, moet ek het laat kindertjies kry, dit moet net, en God sê, wees net getrou, daag op die stilpad, doen wat jy moet doen. En mens kry sulke mense nie, wat, hulle is amper so muurtjies, hulle is oral, en hulle is heeltyd besig, en ek bedoel, hulle wil amper nie stop vir 'n koppie tee nie, want as hulle nie by iemand uitkom nie, dan sal die evangelie nooit dalk uitkom nie, hulle kan dit nooit rus nie, want hulle is verantwoordelik daarvoor om die evangelie aan almal te bring. Dit is fantasties as jy so dink, die evangelie praat 'n ander woord. Die Here, stuur self sy evangelie. Ja. En daarmee moet ons nie sê dat ons geen rol daarin speel nie, maar ons moet ook nie maak asof dit die maak en breek is nie. Ons is nie God se enigste plan nie. Nee, ons is definitief nie God se enigste plan nie, en dit is selfs met die Bybel in die hand, het Europa en Afrika opgedaag en gemaak of ons die eerste keer die evangelie Afrika bereik het, terwyl Handelinge, heel in die begin in Handelinge 8 van sê, maar die is die evangelie alreeds in Afrika. Ja, so, en as jy met die kerk in Ethiopië praat, daar bo in Afrika, dan sal hulle vir jou sê, maar hulle stam van hierdie Ethiopiër af. Ek meen, ons weet nie, die kerkgeskiedenis is nie so duidelik en so reguit daaroor nie, maar die vroeë kerk glo dat dit is waar dis die wortels van die kerk in Afrika is hierdie verhaal van wat ons hier in Handelinge kry. Nou, dis die koptiese Christene waarna jy nou verwys het. En hulle word tot nog vandag toe geweldig in Egipte vervolg. En hulle sê baie keer, hulle het hulle geestelike vorming amper hier by die Ethiopië gekry. Ja, want in die 4de eeu het Ethiopië 'n amptelike Christelike koninkryk geword. Die sleutelpersoon was Frumentius. Hy het die koning van Kingdom of Aksum tot geloof gelei, en rondom 330 na Christus het die koning die Christelike geloof aanvaar, en Ethiopië het toe een van die eerste Christelike nasies in die wêreld geword. Ek meen, die verhaal het nou van daar af nou heel wat verander, maar ja. En ons sluit hierdie gedeelte af met hierdie terloopse opmerking. Filippus is later in Asdod aangetref. Nou Asdod was blykbaar die stad van die Filistyne, Azotus, van destyds. So as Filippus weer sy oë oopmaak, of as ons weer vir Filippus raakloop, dan is Filippus reg in die middel van die land van die Filistyne. En ook daar kom die evangelie dan op 'n wonderlike manier. En naas van die ouens wat nou in die Ou Testament gaan kyk, dan vat hulle Psalm 68, dan 68, 31, 32, dan staan daar uit hierdie tempel in Jerusalem waar konings aan u geskenke bring, tree op teen Egipte, daardie ondier tussen die riete, die magtige volk, die sterkste onder die volke, wat ander vertrap vir geld, wat volke uitmekaar jaag en hou van oorlog maak. Uit daardie selfde Egipte sal geskenke kom, en die Kesiete sal hulle hande smeekend na God toe uitsteek. Trek hulle dit terug en sê, maar
iewerste was daar 'n verbintenis en is hier 'n ou wat uit Egipte uitkom en dan kom vra en dan gee God waar dit nodig is. En dan sluit hierdie gedeelte af met Filippus, is 'n mens dit lees in Handelinge 21 vers 8. Hy is die enigste ou wat 'n evangelis genoem word. Omdat hy letterlik die evangelie wyd en suid verkondig het. Ja, en ek dink is ook belangrik dat ons mekaar sê, die man uit Ethiopië was swart. Daar het die wit mense uit Ethiopië gekom nie, en ek dink dit is tog 'n belangrike koneksie net om te maak, is dat ja, ons met die wit Jesus en die blonde hare en ouma klere. Ja, en nie 'n cappuccino black nie. Nee, gitswart. Gitswart. Ja. Susters, broers, dit was regtig vreeslike voorreg vir my om die afgelope tyd saam met julle rondom die evangelie te kon kuier, en ek bid vir julle regtig net die mooiste toe. En mag julle regtig ook op 'n baie besondere manier die evangeliste word in die stad Johannesburg. Het jy gegee vir ons afsluit asseblief? Sal, dankie Rian vir jou saamkuier met ons. Ons het baie by jou geleer, saam met jou gegroei, en mag julle baie gelukkig wees in Mosselbaai. Baie dankie. Ja, pas die see op, ons sal iewers 'n draai kom maak. Ja. Moenie al die golwe plat Ja, nee, ek sal nie. En pas op vir daai seehonde, hulle byt gevaarlik. Daai manne met die tande. Yes. Ons wat hier bo is versigtig vir hulle. Ja, ons ook. Kom ons sluit af. Here, dankie dat ons uit die woord uit kan leer en kan lees en kan weet dat hier heel aan die begin, as die evangelie begin versprei, dan is Afrika en die hele wêreld reeds deel van u hartsplan. En ons sê vir u dankie daarvoor. Ons bid ook vir Rian en sy gesin, vir hom en vir Lise Marie, mag u regtig vir hulle seën, mag hulle daar 'n suksesvolle en 'n gelukkige bediening eerder hê, dat hulle plek sal vind en dat mense hulle waarde sal ontdek. Dankie vir dit wat hulle gedoen het hier in die gemeente, wat hulle vir ons beteken het, vir hulle bydrae, vir hulle liefde, en dankie dat ons weet dat ook hulle spore baie diep in ons harte lê. Amen. Amen.